Hi guys, okay. So julle kan nou seker sien met die thumbnail en by die naam van die video wat besig is om te gebeur, basically. So ek dink voor ons in hy topic kan gaan, dink ek ons moet eers kyk van, ek het nog 'n video gemaak op dit, wat ons moet terugkyk op waar JVH Films eintlik begin het. En ek dink dis 'n topic wat nie baie mense eintlik ken nie van my nie, of ja, ek sê nou nie my. Okay, so JVH Films het basically begin back in 2023, even though die poster of die logo sê 2024, maar dit begin basically in 2023, late 2023, ja, met JVH Wash and Wax. Hy is die mobile kant, mobile car wash kant van die eintlike business of whatever. But ja, so basically 2023 kom en ek dink vir myself, hoe kan 'n jong man graad 9, graad 10, graad 9, ja, late graad 9, ja, besluit ek, nee man, begin car wash van, ek weet vir die kar ouens, julle weet wat se term dit is om karre te was en wat nou. Ek het altyd hy in my hart ingehad, man. Hy passion, jy wil die kar skoon sien, jy wil dit reg doen. So 2023 kom en ek begin met JVH Wash and Wax. Hy was daar nog niks naam nie, niks. Ek weet ook eens hoekom het ek my volle naam gevat vir die brand, wat of laat ons sê off topic toe al. Wat so 2023 kom en ek begin 'n kar te was. Family members se karre, neighbors, enigiemand wat ek kon die hande kon kry of family friends se kar begin nou was. Ja, 2023. Yes, so that's where JVH started. Ja, en ek weet ek praat Engels en Afrikaans, but as ek is my taal, Mengels is my taal, but ja, so ja, toe gaan ek karre gewas, karre gewas. Ek het begin geld maak, but die geld was nie like nie enough nie, but jy wil mos nog beter raak in die ding wat jy doen, etc., etc. So ek gaan 2024 in celebrate wat was nie die beste Christmas nie, but ook nie die worst nie, but ja, anyways, so 2024 begin en ek besluit, okay, 2024 officially, kyk, ek wil nou die ding ernstig, like car wash, mobile car wash, ek wil die ding ernstig begin vat. En ek maak my accounts, ek het net my Facebook account gemaak want ek wil mos nou broadcast en ek wil nuwe clients kry en so aan. So ek maak my Facebook account, ek post en het kom op dat ons 'n car wash day het by die kerk van ons. So ja, ek is daar besig. Kyk, as jy mos nou die car wash ouens, die is bekend vir die ding. Jy moet wys en ek help by ons uit daar, ek sponsor 'n paar van my goede. Niemand weet van hy nie. Hy is alles wat behind the scenes nog gebeur het wat ek nou dink ek moet deel met julle. My fam, my supporters, my community, as ek dit so kan sê, ja. Wat ek moet deel en wat julle eventually moet hoor. So, ja, dit het gebeur en ek weet nie of ek lucky nie of hoe noem mense dit of ek weet nie hoekom sê ek lucky nie, but anyway, die 2de Mei is daar 'n stunt show aan by Pongolo Dam. Ek weet nie, was dit spinning, ek is nie seker wat alles het die event behels en wat nie. But ja, was 'n event daar wat ek kan onthou. Ja. En ek vat die event like is, check jy, ek gaan nou begin shoot. Mind you, ek het nie geweet wat vat dit om 'n photographer of 'n videographer te wees. Niks nie. Ek vat my pa se phone. As ek julle moet sê, julle sien mos nou as jy aan select daar om goed te share of so. Ek select daai pictures, 250 pictures. Hoe kan een mens so baie pictures vat? Ek praat eens nog van die video's, hè. Maar ek dink vir myself, nee man. Die ding is dan like ernstig. Ek dink vir myself, ek gaan mos sê allerlei goed te edit nie. Nou sê ek daar besig, soek uit die bestes, soek uit die bestes en ek drop like quotes op het. Net om hy encouragement en hy extra baie te gee en min te weet 'n week na hy aan my ma afsterwe nie. Maar die is waar die plot twist en twist basically. Ja. So die 7de Maart sterwe my ma af. Alles wat en ek wil nie weer, ek weet nie. Ja, but basically na dit was het net like alles was net stil. Het was net hy healing journey en like jy moet nou weer by kontrak kom, skoolwerk is alles. Mind you, as ek julle nou moet sê, whatever gebeur het in 2024, ek kan niks onthou nie. Because of what happened, was ek in my mental state om like te focus en like ek is nie seker wat noem mense dit nie. But ja, dis maar wat gebeur het 2024. Okay, so beginning 2025 maak ek die besluit, kyk jy, ek wil nou weer begin, ek wil weer in die game kom of like ek wil weer my terugkry en like ek kan mos nou nie vir ewig like sê dit is of ek kan nie so aangaan type of ja. So beginning 2025, ek maak my Instagram account, ek maak my Facebook account, my TikTok, almal weet my TikTok, ek post alles op TikTok. So my TikTok account was daar, die eerste ene. Dis nou 'n nuwe ene wat almal nou sien ek post op wat ja, 'n TikTok account gecreate en ek begin 'n post. Ek post last jaar Maart se content, net pictures met quotes, pictures met quotes, Karpik quote en ek weet ek het alles gevat. So niemand kan my sê ek het die man se goede gesteel of whatever. En daai is, ek sal nie sê daai is waar of miskien is dit daai is waar word of the day begin het, because ek het gevoel weens wat ek nou deurgemaak het, moet ek nie bly by dit nie, wat ek moet nou kan wys wie ek, wat dit aan my gedoen het, en ek is so bly dat dit iets positief is en nie iets negatief nie. Because baie mense weet as jy deur sulke trauma gaan of iets, dan change it completely, jou lewe is like negative is. Ek wil nie die goede noem nie, but is common goed in ons gemeenskappe in. But ja, so basically 2025 begin, ek maak my accounts en ek begin 'n post. Post eers die car content en ek post like nature. Wat ja. En die een Sondag, ek dink dit was in April. Ja, ek loop op in die pad. En ek weet nie waartoe sou ek geloop het daai dag nie. Ek weet regtig nie. But soos as toe ek golf in die community in Lorraine en Bradley. Ja, almal ken hulle seker. Lorraine is hier op. Hy gaan park daar by Bradley. Kom maar, ek sê, ouens, kan ek maar pictures vat van die karre? Die ouens sê ja nee, shoot. Kyk, die ouens het nie wie ek nie. Ek het nog geen naam nie, niks nie. Ons sê ja nee, shoot. Ek shoot. Ek upload, ek stuur die ouens die pics, ek upload. Gaan aan met die dag. Ja. Toe is dit nou waar ja, hy geshoot, geupload alles. Okay, fast forward a couple of 2, 3 months, ja. Ek sien die poste op Chino Chanelli se dingie se Facebook page en dan Boekiefest en as jy mos nou ek weet nie wat ek het altyd net die bigger picture in mind. Jy dink altyd die beste. Jy dink altyd hoe jy kan improve. Jy dink altyd groter as jou omstandighede. So basically Chino post dan Boekiefest. Hy gaan daar wees, Spin Wars 2025. Ja. 2025 Spin Wars. Kyk jy guys, as julle moet sê hy wen. Ek weet Gino gaan nou nie wil credit vat of enigiets nie, but hy event het vir my gemaak wie ek is en wie JVH vir ons vandag is. As ek julle moet sê guys, kyk jy, Gino kom al nie. Ek sê ken nie baie onthou nie, but ja, nou sê mos like Gino is 'n groot man in die gemeenskap wat kom haal my, ons gaan na die auto wat die trophies, nou sê my wat nodig hy van my af as die film guy wat. En as wat ek like pointers gekry het hoe om die content te post en hoe om het like my content te maak. Hy gee my die pointers wat. Die man weet ek shoot net met my phone. Dus hoekom ek sê don't judge a book by its cover. Die phone wat jy nou in jou hand het net by die video vanaf kyk of whatever. Hy phone was 'n Samsung A22. Nee? Nee, was al die phone die A25, ja. Ek kyk die A25 mos se content. Dis waar dit ook begin het. But yeah, anyway, ons dwaal af topic. En dis hy gee my pointers, ek vat die pointers, ek is terug. Ek maak hy skool weer klaar. Nee, ek gaan aan en ek verjaar mos nou in September en ja, ek verjaar in September en so ding is ek my ouma beloof my, "Kyk, ek gaan jou R400 gee, man. Moenie worry nie," wat. Ek sê, "Oké, okay, is reg." Kyk, Gino weet ek het nie equipment nie, ek het niks nie. Ek is maar net die guy met die phone met word of the days en goede. Hy weet ek het nie 'n phone nie, ek het nie equipment, niks nie. Hy sê my, "Kyk, jy moet equipment hê, jy moet powerbanks." Hy is, kyk, as ek my ouma, hy laaste week letterlik, dis hoekom ek is so dankbaar vir my ouma. Hy laaste week letterlik voor die event, push ek my ouma like elke dag, "Ouma, my R400, ouma." Sy sê, "Oké, okay, kom saam dorp toe," ek is dorp toe. Sy gee die geld. Sy sê my, "Kyk, jy gaan nie by Kwara Kwara powerbanks aan koop nie." Hy was 'n lekker, kyk, as jy mos nou, dan mos so cheap, man. Hy was 'n lekker powerbank vir lekker cheap. Ek check, miskien kan ek nog save. Sy sê, "Jy doen nie hy ding nie." Ek en my oom het 'n account by OK. Ons is om OK Furniture toe. Hulle het lekker, die powerbanks wat ek gebruik is lekker 500 milliamp powerbanks. 5000 of something like that, ja. Ek kry my hy twee powerbanks. Guess what? Die powerbanks is R200 each. Hoe perfect is hy? En ek besluit, nee man, twee powerbanks, want ek wil nou nie aankom daar raak jy een pap of ietsie. Twee powerbanks, my pa kom my Vrydag uit ons Londen uit. So hy kom, ek sê, "Hè, vra tog asseblief R200. Ek soek net 'n selfie stick. Net laat ek at least iets het wat ek moet shoot en allerlei." Anyway, daai event doen ek. Praat van my storage op die phone is vol. Ek moet nou eers, dis hoekom ek weet nie die mense wat nog van hy tyd af follow. Ek het 'n bietjie tyd met tyd gevat met die content van jy moet edit, dan jy upload en is 20 minutes. Ek weet nie van die ander video ons wat my ken nie of wat die video gaan sien nie. 20 minutes se content. Dink hoeveel clips is dit wat moet gekorter gemaak word, langer gemaak word en allerlei. So basically, daai event is op by 2025. Ek gaan ek skryf eksamen die Vrydag die 2 Desember. Ja, er was nog goed wat ek moes gedoen het hy tyd, but anyway, ons is op by hy is 2026 nou. Ja, ons gaan dinge is ek sien die German versus Japan show word gehost in East London. Guys, as ek julle moet sê, as a film of like as a small town content creator, ek het hy opportunity gegryp met al twee hande. Ek is down op my laaste R100. Ek vra ouma, asseblief sit tog by. Ek gaan laat my ouma my pa die geld stuur wat. My ouma sit met my by net dat ek op die taxi moet kom. Ek sê hulle guys, 9 o'clock. Set Saterdagoggend, die event is vandag 9 o'clock toe ek in East London in. Daar was nog goed wat ek wil nie die video te lank extend nie, but ja. Hy was die eerste event in East London. Was daar nog 'n event? Ek moet nou terugdink wat was miskien was er nie, ek kan nog nie, dis nog nie seker, but ja, was. Die Sondag was daar nog 'n event by 'n garage meetup wat alles hy kan julle op my pages kry en so aan. So ja, daai events doen ek post, ek het content heel Desember lank, ek het content vir die manne, ek kan post, ja, toe ons nou aan die einde van die dinges kom aan Desember, dus het weer, was hy, ek is nie seker was hy events of ietsie, but ja, nou 2026, begin 2026. Ja, toe hoor ek van die Memorial Spin Bash, wat die 31ste Januarie was, as ek nie verkeerd is, ja. Toe hoor ek van dit daai kant in die London en die ouens sê, "Kom hier man, kom shoot," wat, die ouens sê ek moet kom, ek moet nie goed uit my eie sakke doen. Anyway, ek was 'n paar karre, ek het toe die geld, ons is hier deur, betaal tickets. Dankie as 'n vrou met die naam Rosa in die London. Guys, ek gaan julle nie sê wat het gebeur nie, maar weet net, ek het tickets gekry by haar. Ja, julle ticket lady is London weet van wie praat ek seker nou al, but ja, ek het tickets gekry by haar. Ek en my pa sit hier lekker coole box. Ons kom maar klomp van die hometown se mense. Jongens sê, "Kom man, kom moet JV." Hy bra wat, but anyway, ja, hy sê, "Kom moet JV. Kom ons wag die content." Ek is op 'n 12 uur, hy die event het al 11 uur begin. 10 o'clock begin. Ek kom eers op 'n 12 uur af van ons het nog die oggend hier gery. Maar ja, hy event toen ek, ja, toen hy event is na wat. Ek meet networking, guys, was baie belangrik, networking. Was dit by hy event? Ja. Dis by hy event wat ek vir Ankarajo en Noor the Light van Side Hustle Garage. Ek meet vir hulle en guys, networking is very important, né? Asseblief guys, dat ons nou nie misconception het in die besigheid wêreld nie. Networking is very important. So ja, ek meet vir hulle, ons gaan aan met die jaar en toe begin het iemand message me. Hy sê, "Kyk guys, Mr. Katie Films het net een First Thursday vir ons gehou. Jy moet nou oorvat van kyk, die ouens het mos responsibilities, man. Sien jy, die ouens is nou al op baie age en kyk, ek gee dit vir die ouens. Hulle het gerap en hulle daar in Loki, ou Leila, ou Slam Click. Slam Click is nog haar, Loki is ook nog haar, but like toe het prime time is, toe die ouens hulle dinge net daar, so ek gee die ek sal nie sê die adults nie, but die legends wat begin het Queenstown, like Substansie, ek gee vir hulle credit. Shout out aan hy manne. But ja, hy het First Thursday gehou, toe next month niks, die derde maand niks. En kyk, die ouens maak mos nou hulle karre reg elke maand. Hulle soek iets om te doen. En ek hou my first Saturday. Weet jy, was het March? I think it was March, ja, first Saturday. Pull up. Guys, as ek julle moet sê, ek kom maar by plek. Ek kom niemand uit, ek sê, ek kyk, niemand kom uit. Maar kyk, as jy host, jy moet early af wees. Kyk nee, laat ek maar my kar afvee, ek koop vir my data, ek post maar. As ek julle moet sê, guys, Queenstown se mense het my regtig support gewys, man. En ek sal altyd vir Queenstown rap, man, guys. Maar ja, die ouens kom hier en dis wat JVH Films die kyk, ek soos ek mos gesê het, ek het altyd die groter picture in mind. Dis wat JVH Films begin alles ernstig opvat dit en alles serious like gevat dit en so aan. So ek vat hy first Saturday. Lekker turnout. Daar was ouer mense, daar was jong ladies, almal was daar, elke groep, age, size, alles. Millennials, almal was daar en ek het net baie positive reactions gekry. Dis hoekom ek nie wil stop met die ding wat ek met besig is nie. Want daar was baie positive reactions toe ek begin met die ding en ek kan mos nou nie nou die mense in die steek laat nie. So kom April, Easter weekend, guys. Easter weekend is like kerk. Almal weet mos hoe dit. But luckily, weet julle wat is bid? Ek het net gebid dat niemand dood. Guys, nou nie dat dit like 'n slegte ding is nie, but ek het net gebid daar was niks events of funerals op die location wat ek Back to the Kassie 2026 gehou het. Back to the Kassie, en ek dink there's a possibility dat hy 'n annual event gaan word in Queenstown en want it's all about giving back to your kassie. So ja, daai event, guys, as julle moet sê wat is stance en wat is community en wat is support en wat is JVH Films. Ja, guys, vir die mense wat daar was, dis hoekom hulle sê vir die mense wat daar was. My guys, ek is nou maar 18, man. Ek kan mos nie wil, but die turnout vir die mense wat daar was en vir die mense wat gesien het op social media, die turnout was beyond my expectations. En al wat ek gedoen het, is die volg net by jouself gesê dit, kry die drivers geënt het, maak net seker alles is reg vir almal. So ja, doen hy Back to the Kas event. Next event, Mei, nee, April, Mei. Mei is hy event by die indoor. Ek check, kyk guys, ek wil nie nou daai guy is nie. Dan trek ek almal van hy show af, like ander mense moet nog maar show so. Ek kyk, okay, ek gaan nie show hou nie. Ons gaan hulle maar weghou. So ja, Back to the Kassie was a huge, huge, huge success in JVH se loopbaan. Hy was die groot big event en hy was my learning event. Ja, so my niks stansie. June het ek enige het. June het ons mos nou die koffie gehad. Ja, lekker net ouens wat mekaar jare al ken, wat saam op skool was, kom together, kom drink 'n koffie, net geniet, net nice times en wat, ja nee. So kom ons kom nou by vandag se topic, guys. En ons moet nou ernstig raak nou. Vandag se topic, guys. End is it the end of JVH Films? Ek dink ek julle nou klaar gesê hoe dit begin het, hoe goed dit gaan met JVH Films en julle kan nou seker aflei, like julle nou seker klomp vra, like waarvanaf kom die, like wat gaan eintlik aan, Jamil? Wat gaan aan? JVH Films is dan nou in sy, hulle sê prime, but in sy major success phase, because ek begin nou met brands te werk en goede. Nou waarvanaf kom die? So guys, vir die wat nou al gesien het en vir die wat nou al weet, ek is mos nou in matriek en guys, so for the next 6 months, kyk, almal weet as jy in matriek is, whatever happens before the matriek dance doesn't count, because wat ek nou geleer het, is jou focus is net op hy eind en om hy eind 'n sukses te maak. So the next 6 months, ek sê nie of 4 months of 4, 5 months, ek sê nie ek gaan nie 'n event host nie. Ek sê nie ek gaan nie content post nie. Ek sê nie JVH Films gaan dood nie. But the announcement is, guys, en ek wil dit address so dat mense my verstaan, man. Like for the next 4 months, 5 months van die skool, van my skoolloopbaan, gaan ek try om alles in. in te sit sodat ek kan uitkry at the end of the year. En ek dink hy is maar wat vir my nou gaan besig hou, because ek wil nie die mense disappoint. So julle mos maar gehoor het waarvan kom ek. Ek wil nie die mense disappoint at the end of the year of beginning next year, dan tryp ek, dan is dit nou like, kyk, as ek gaan tryp en ek sê net gaan nie, but if something like that should happen, dan weet ek ek het my best getry. Whatever happens, happens. Ek kan nie, I can only take my mind that far in, yeah. But so for the next 4, 5 months gaan ek push towards my NSC, National Senior Certificate, en ek push towards that. But as ook klein announcement wat ek gaan drop, but ek gaan dit nie nou drop nie. Die mense kom nog van Terrell's Birthday Bash af. So ek gaan dit nie nou drop nie, but ons kyk uit na die 1 August en die 1 August gaan ek 'n announcement maak. Miskien 'n event, miskien besluit ek om, depending om hoe goed te uitdraai, miskien besluit ek om die hele JVH Films toe te maak. There is a possibility for that. Yeah, guys, so it's the announcement. But almal, ek weet ons is nou al 26 minutes in die video. Julle wag nou al lank, julle popcorn is nou al klaar. But ja, daai is die announcement wat ek wou gemaak het en this is not the end of my era. Ek weet wie ek is en ek staan op die ding wat ek verstaan. Always give back to your community in for the community, by the community. So it's the announcement, guys. Shot by JVH Films in shot at Red Line.